IFSA, prosperity in progress. So hoe beskerm ek my beleggingsportefeulje teen die wisselvalligheid van die markte of die volatiliteit, soos wat hulle sê in die geldwêreld? Frikkie van Loggenberg van IFSA is hier om ons meer te vertel. Goeiemôre, meneer van Loggenberg. Môre, meneer François. Lekker om saam met jou te kuier so vroeg in die oggend. Oeg, is heerlik. Frikkie, met die nasionale begroting wat volgende week aangekondig word, waarop dink jy gaan hulle fokus? François, begroting is basies wat ons geld op gaan spandeer en waar gaan ons die geld nou kry. So ons hoop dat dit baie baie groot fokus op ekonomiese ontwikkeling of ekonomiese groei gaan wees. Want as ons nou gaan kyk na die positiewe punte, die inflasiesyfer is relatief onder beheer, die rentekoerse is op pad af, stabiele of relatiewe stabiele elektrisiteitsverskafting. So dinge lyk goed. Maar aan die ander kant gaan ons nou sien dat die staat se salarisronde so 'n bietjie duurder gaan wees as wat hy voorbeplan het. 'n Groot blok het gesê 5.5% is hulle gelukkig mee. Ons het nou nie daarvoor beplan nie. Die ander gedeelte is die USAID wat nou gestop het. Gaan daar nou voorsiening gemaak word om daai gaatjie nou te gevul? Nou die eintlike vraag gaan wees, gaan dit deur staatsskuld, gaan dit befonds word, wat nou weer 'n negatiewe effek gaan wees, of hopelik nie belastingverhoging, of gaan dit die belasting opsit? Ons weet nie, ons moet maar kyk wat gebeur, maar daar's harde besluite wat moet gemaak word en hopelik ekonomies en nie polities nie. Nou julle gesels gereeld oor hoe belangrik dit is om jou beleggingsportefeuilles te beskerm, nê, nee? Teen die wisselvalligheid of, soos wat julle dan nou sê, die volatiliteit van die internasionale en nasionale markte. Geef ons voorbeeld, hoe gaan ek dit doen, Frikkie? As ons gaan kyk na die beleggingsportefeuilles, diversifikasie is beskerming van 'n algemene of verskansing of verhoeding van 'n algemene risiko, waar verskansing 'n spesifieke risiko is. Volatiliteit is 'n risiko wat ons moet nou kyk. Nou dis die beweging in die mark wat inherënt, soos wat dit op en af beweeg, jou waarde van jou belegging op en af gaan. So hoe om te verskans of teen dit te werk, moet jy 'n bateklas hê wat nie gekorreleer is met die mark nie. Nou alternatiewe is nie gekorreleer met die mark nie, is nie sentiment gedrewe nie, is nie so volatiliteit of so volatiel nie en daar's so 'n bo-gemiddelde opbrengs wat jy uit kan kry. So as jy die twee mooi bymekaar sit, dan gaan jy 'n groter kans kry om by jou beleggingsdoelwitte uit te kom. Nou ek sien julle gebruik ook die woord risikobestuur, nê, en hoe belangrik dit is om oor tyd dan nou my beleggings te beskerm daarteen. Geef ons 'n voorbeeld van rand en sent byvoorbeeld. Laat ek so sê, risikobestuur is die sleutel vir konsekwente langtermyngroei. As jy nou gaan kyk wat in ons beurs gebeur het, 5 jaar lank amper 50% groei gekry, maar die laaste jaar was amper 20% van daai 50% groei. So vir 4 jaar lank het jy maar gesukkel. As jy nou die alternatiewe saam met die portefeulje gesit het, het jy vir 3 of 4 jaar lank baie goeie groei gekry, minder volatiliteit. So as jy die somme gaan maak om te sien presies wat die effek is, het jy amper 15% meer groei gekry oor daai tydperk as wat jy net in die beurs was. Wat astronomies is. Ek meen, R150 000 ekstra op elke miljoen rand wat jy belê het. Dit is mos nou nie iets te versmaai nie. Absoluut. So in 30 sekondes, sê vir ons. Hoekom is dit belangrik om van 'n IFSA geakkrediteerde finansiële adviseur gebruik te maak? So ons adviseurs wat ons mee werk, is passievol vir hulle kliënte. Hulle is heeltemal onafhanklik, wat vir my sê hulle gaan kyk werklik waar wat is die beste daar buite in die mark en hulle gaan soek geleenthede of oplossings vir hulle kliënte se behoeftes. Dis nie iemand of wat 'n spesifieke produk verkoop nie. Hulle doen regtig die harde werk en het 'n passie om daai vorentoe te druk. Nou ja, en as mense meer wil weet oor julle, dan is hulle welkom om 'n SMS te stuur, nê. Nee. Korrek. Daar sê daardie SMS is 48422, die nommer waarheen jy dit kan stuur. Onthou, SMS kos R1.50 elk en jy moet jou SMS begin met die woord kontak. Soos kontak na 48422 as jy direk met die mense van IFSA wil gesels.